ons ook net eers met een gebed. Heere Jesus, baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid om vanochtend weer as 'n Bybelstudiegroep by mekaar te wees. Om u woord te kan lees, Heere, is 'n voorreg. Maar dit is nog 'n groter voorreg om u te ken en te bely dat u ons Heere is. In 'n deur mekaar wêreld, Heere, is dit moeilik om dit partykeer te glo. Dit is moeilik om te verstaan as dinge in jou ouse lewe skeefloop en deur mekaar is, dat daar regtig 'n God is wat in beheer is. Daarom kom vra ons vanoggend vir u, dat u dit vir ons in ons lewens sal wys, dat ons dit sal sien, sal proe, sal hoor, sal voel, oral waar ons kom en gaan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ok, Kolossense 2. Ons lees daar van vers 6 af. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe. In hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is en met dankbaarheid vervul. Pas op dat niemand julle van hom af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Dit is dinge wat berus op die oorlewering van mense, op wettiese godsdienstige reëls en nie op Christus nie. In hom is die volle wese van God beliggaam en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Hy is die hoof oor al die bose magte. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus. En dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom, in is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood, deurdat julle gesondig het, en daar deurdat julle sondige, nou, sê die bladsy aan mekaar vas, sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle egter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vir goed weggeneem. Hy het die bose magte ontwapen en hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. Daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle die jaarlikse feeste of nuwe maansfees of die sabbatdag moet vier nie. Dit is alles maar net die skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus. Moenie dat iemand wat behaag skep in die indanige nederigheid en in die aanbidding van engele en wat voorgee dat hy allerhande visioene gesien het, julle daarmee mislei nie. So iemand verhef hom oor wat hy in eie waan van homself dink, en hy hou nie aan die hoof aan Christus vas nie. Uit Christus groei die hele liggaam, ondersteun deur die gewrigte en saamgebind deur die spiere, soos God dit laat groei. Julle het saam met Christus gesterwe en is dus dood vir die wettiese godsdienstige reëls van hierdie wêreld. Waarom
lewe julle dan nog, asof julle aan hierdie wêreld behoort? Waarom gehoorsaam julle allerhande voorskrifte, soos hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy jou mond nie sit nie, daaraan mag jy nie raak nie? Het gaan alles oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan, en dit is maar net gebooie en leerstellinge van mense. Hierdie leerstellings het wel 'n skyn van waarheid, wysheid, nederigheid en streng beheersing van die liggaam, maar dit het geen waarde vir die beteeling van die sondige drifte nie. Nogal 'n intense gedeelte. Kom ons hoor, wat het julle gehoor? Wat staan vir jou uit? Nou, dit moet, ja, dit is absoluut in die algemeen van die stuk, verstaan ek nie, dat jy moet nie meer jy moet leef vir God. Jy moet leef saam met hom. Jy moet met vir hom leef, jy moet saam met hom. Want as jy vir hom leef, lief is die Christene, jy kies nog steeds wat jy wil laat gebeur. Maar as jy saam met hom leef, dan is jy net in 'n ander veld, dat jy om van weet, as my Christenbroers en susters, daar is dus in 'n ander wêreld, en dit is, wow. Dankie. Dit klem daar uit leef my in die stuk wat ek in die saamleef, ja. Met Christus. Okay. Ja, vir my ook wat nie kan sê, ek sluit aan by hom, dit is hoe dit is. Ja, wat woord verbondenheid het vir my uitgestaan, dat ons is verbind aan mekaar, en dit het my ook laat dink aan die verbond, die verbond wat God ook met ons, met Abraham gehad het. Dit is vir my, en dan is, dit laat my ook dink aan een band van liefde, ons is saam gebind. Dit het my nogal vir my uitgestaan. Ek wil aansluit by jou, ek het ook verbondenheid, het word nie verniet nie, 4 keer genoem. Verbondenheid, en dan hierdie versie wat sê, julle moet verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel, en op hom gebou. Julle, wat is 'n plant sonder 'n wortel? Ja. Wat is ons sonder Jesus? Absoluut. Die wind gaan ons omwaai, die wêreld gaan ons omwaai. Ons gaan niks wees nie. En dan daai laaste gedeelte daar wat hy hier sê, uit Christus geniet die hele liggaam. Nou het ek nie my bril hier nie. Nikolaas, onderneem deur die gewrigte wat saam gebind weer eens. Ons is dele van die hy is die hoof. Hy sê, ja, ons is die, ja, liggaam, en ons is allemaal saam gebind, ja, soos Marina het uitgelig, ja, die gebind, daai band. En een band wat te strik het, dat te knoop het, kan nie breek. Ja. Want dan is het soos God dit laat groei. Dit laat groei het, ja, ek het het onderstreep, ja, dan is het soos God dit laat groei het. Ja, niemand kan jou uit sy hand uitdruk nie. Nee. Want ons is saam gebind. Ja. Excuse, kan ek eens wat sê dat? Weet jy wat druk jou uit sy hand uit? Jouself. Ja. Want jy gee gehoor aan die bose mag. Ja. Al die verkeer is bose mag. Dit is die aai ding, dit is nou sê, dit is bose mag. Every thing of the wrong is bose mag. En hy, dis ook, ja, dis ook om ek besef het, hoe kom jy elke dag die Bybel moet lees? Want die bose mag is so hektiek. Hy is die hele tijd op jou, die hele tijd. Ja, en as jy, dis weet God sy ding met jou, so as jy nie gaan gryp vir God en hom hou nie, gaat jy die hele tijd sat, en hoe meer jy sat, hoe meer en meer en meer, gaan nie afdraan. Ja. Okay. Nou verstaan ek, dit is die rede, hoe my uit die verstaan, so kinders het op baie stas maat van het verstaan, dit is die belangrikheid van gebed, en om jou Bybel te lees en te leren daarvan. Okay. En die Bybel, die boos is die hele tijd op jou. Ja. En wat sê Efesiërs 6 van die woord, is ons swaard. Mm-hmm. Ons moet hom gebruik. Dis ons wapenrusting. Dis ons wapenrusting. Ons moet absoluut, dit is ons die swaard. Dit is feit die swaard. Die woord is die swaard, ja. So ons moet daai hierdie woord gebruik. Mm-hmm. En nie net teen ons medemensie, maar teen die bose. Mm-hmm. Wanneer die bose, wat het Jesus gesê toe hy versoek was? Ek sal dit nie doen nie, want die woord van God sê. Ja.
Want hy was 4 keer versoek. Ja, ja. En hy elke keer. Elke keer het hy dit weerstaan. Op 6 so. Ja. Ja. Wil jy nog iets bygevoeg het, Dinus? Ja, dit is vir my eintlik wonderlik, om te drink ons saam met God in Christus gegrondves en geword. En soos ek weer sê, niemand kan ons uit sy hand uitdruk. As ons vir hom is, wie kan teen ons wees? Want soos die woord sê, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Ja. En dit is vir my eintlik baie goed. En dat ons saam met Christus opgestaan, ons is levend. En hy is die hoof van elkeen van ons levens en ons huis. So dit is my groot ding, ja. Om te dink ons is geknoop ja. In Jesus Christus. Ja. Ok, dankie. Dominee, ja. Ek wil net gaan sê, Jesus blief, uit Dominee se kennis uit van die Bybel, dat as jy absoluut, as jy jou hele levensloop basis rig op God se doen, moet jy gedoop word om daai verbintenis met God te hê of het die God doop, is almal met die siel gebore? Die doop red niemand nie. OK, dis wat ek wil weet. Okay. Die doop red niemand nie. Of jy groot of klein of besprinkel of ja. Onderdompel of whatever is, dit red jou nie, maar dis 'n teken dat God jou aan hom verbind het. OK, nog iemand? OK, ons het Jesus Christus aangeneem as ons Here en daarom moet ons moet oorgee. Dis hoekom ek vir daai liedjie al surrender al. Vir my is verskriklik mooi. Ek meen dit is 'n Engelse liedjie, maar ons het hom so baie gesing in Rustenburg. Hy is my net dit gee alles. Jy gee ja. I surrender all my needs and all my deeds I surrender. In dankbaarheid met ons lewe. Ek dink verseker die goeie ding is om dankbaar te wees. Om hier te kan wees, moet ons dankie sê. Om op te staan met ons dankie sê. Ja. Elke ding in die lewe moet ons voor dankie sê. Dit is nie maar net gegee nie. Dis genade. Dis genade. En dan die nog ding is die teorie wat hulle daarvan praat. Is so misleidend, mens leen jou ore uit vir snaakse goed en dan denk jy, dit is reg, dit moet so wees. Jy moet gaan denk daaroor, is dit wat God wil? En dan moet jy volgens sy woord en sy manier leef. Goed, onbloei. Ja, dit is een prachtige stukje die mensen lang daarover praat. En, maar als het niet die tijd daarvoor nie, jy sal het vir ons sondag doen. Maar hierby die begin van die ding sê die Bybel dat jy saam met God gesterwe, saam met die Here gesterwe. Jesus. Baie mense, vir alle kind, verstaan nie hierdie ding mooi nie, hy nog, jy dis vir my so goed, dat God, dit wys hoe lief is hy vir ons gewees. Om hierdie vuil sondige wêreld wat nou nog bestaan, maar voortgaan. Hy dink nog erger, dink ek, is daai tyd, baie. Voortgaan, dat hy sy kind gestuur het, sê, ek sal betaal vir jou. Want God het geredeneer, en ek glo, dit is hoe hy geredeneer. Ek het julle gemaakt, ek gaan julle nie nou los, hy sê ons nooit los het heeft. En ons gebring, hier aan hierdie dinge, hier, maar nou, sê, Nico, ons moet die Bybel, ons moet die Bybel toepas in ons lewe. Maar ons kan maar maak wat ons wil, ons is mens. Ons kan hom toepas net soos ons wil, maar ons gaan oortree. En loop jy net hier uit die vloek van wat jou pad kom. En ek jy nie met oortree. En het jy sonde gepleeg. So jy moet maar net vasthou aan die Here en sê Here, soos die vrou die man wat gesê het, ek het alleen by die story wat gebid het. Toe sê hy, hier is my oude sondag gemaakt. En toe sê die Here, dit is al genoeg geweest. Hier is my oude sondag gemaakt. Ja. Dit is wat ons elke dag maar opvang, en jy kan nou maar kyk, jy alleen loop
onvoorzienlijke dingen raak. Ja. Je gaat daar oor omdat je mens is. Ja. God en die Heere, die drie enige heiligheid is een ander story. Dat is ons. Ja, sy genade. So daarom kan ons maar net elke dag sê, dankie Vader, dat jy my nog verdra. Ja. Alles is lief vir jou, maar ja. Dankie. Okay, ek wil net vinnig sê, hierdie hele, dink hierdie hele tekst, skryf oor, jy word een nieuwe mens. Deur Christus wat in die kruis gesterf, die Jesus wat in die kruis gesterf het, is ons sonde, het hy die bewysstukke vernietig van ons vorige sondes. Skoon, is op 'n skoon bladsy. En ons moet dankbaar dat dit gee ons ook hoop. Hoop vir die, ek weet nie wat ek sê nie. Al wat ek het sê, jy is een nieuwe mens. Yeah. En jy moet soos een nieuwe mens lewe in Christus. Kyk, as ek by Tannie kan aansluit, is om te sê, ja, die skuldbewys van al die sonde in die verlede is opgeskeer. Dit is so, dit bestaan nie meer nie. God hou dit nie meer teen my, die verlede nie. Maar die wonder is ook dat God is liefde. In 1 Korintiërs 13 sê, God hou ook nie boek van die kwaad nie. Die liefde hou nie boek van die kwaad nie. So ook, die sonde wat ek dus vandag en môre doen, skryf God nie weer neer. Uiteindelik nie, anders dan moet Christus weer een keer kom sterf, en God sal nooit toelaat dat sy seun een tweede keer vir ons moet sterf nie. Anders dan was dit nie genoeg wat hy gedoen het nie. En Jesus self het aan die kruis gesê, tetelestai, dit is volbring. Dit is klaar afgehandel. So ek dink dit is die deel van genade wat ons die slegste verstaan, ons sukkel om te verstaan dat ek niks hoef te doen nie. Ek het dit klaar gekry, dit is verlede tyd. Ons wil nog die heel tyd iets byvoeg, so dat ons gered kan word. En dis precies waar oor hierdie gedeelte gaan, die filosofie, die eetgewoontes, die besnijdenis, die dit, die dat, die sabbat, die ouens het gedink hulle moet nog iets doen. Hulle moet nog van hulle kant af ook iets kom byvoeg, by hierdie genade. En Paulus wil vir hulle sê, oi, stop die lorry, dit is nie nodig nie, want die skuldbewys is opgeskeer. Maar kom ons kyk een bykie na die tekst, dit is een ongelooflike ryk tekst, en hierdie is eintlik ook die hart van die brief van die Kolossense. Hoofstuk 2, is die hartklop, wil ek amper sê, jy hoor Godse hartklop in hierdie gedeelte baie, baie goed. Wat jou opval as jy ou die tekst een bykie lees in die Afrikaans, mis jy ou maar een bykie daarvan, want die vertaling werk, om ons nou nie heeltemal woord vir woord nie. Dit is baie ryk aan werkwoorde, ongelooflik baie werkwoorde. Daar is prachtige beelde en metafore in hierdie ding, en dis wat het juist, hierdie tekst, en dis juist wat het so ryk maak, nee. En dan as ou kyk na vers 6, waar Paulus dan wegspring, en hy sê, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het. Nou, daarie sinnetjie, Christus Jesus as Here aangeneem het. Wanneer ons in die Grieks gaan kyk, dan staan daar Christus Jesus die Here. En Christus is die Hebreeus of die Griekse woord vir Messias, die een wat verwag is. Here is die Messias, is Here. Nee? En hierdie Jesus is die verpersoonliking van daardie Christus, Messias, wat Here is. En so blê die klem op die Messias wat Here is deur dit wat die Messias doen, die verlossingswerk van die Messias, dat hy Here is uiteindelik. En ek dink dis belangrik om dit raak te sien. Dis nie maar net omdat dit so is nie.
Daardie vers 6 is ook eigenlijk een opsomming van die hele vorige hoofdstuk, hoofdstuk 1. Vooral van die gedeelte wat gaan van vers 15 tot 20, die zogenaamde Christus hymne, noem die slim mense, die Christus lied, dit is een ander woord daarvoor. Daai een enkele sinnetjie, Christus Jesus die Here, is die opsommende belijdenis van daai klompie verse van vers 15 tot by vers 20. Daarin word alles saamgevat, namelijk dat hij die Seun van God is, dat hij die beeld van God is, dat hij die eersgeborene van die skepping is, dat hij die hoof oor alle machten is, dat hij die hoof van die lichaam van die kerk is. Al daar die goed word en daar die een enkele, ons het nou vier woorde, Christus, Jesus, die Here saamgevat. Al daar die word daarin saamgevat, in vier enkele woorde. Nou, daar wordt nou ook gepraat en jy het ook daarna verwijs dat ons in verbondenheid met Jesus moet leven, nee, en dat daar nogal een sterk klem is op daar die verbondenheid. Maar dit is een interessante woord in die Grieks. Dit is een rarige, baie interessante woord. Hy bestaan eigenlijk uit twee woorden in die Grieks. So samenvoeging. Peri, patheo. Peri en patheo. En die woord beskryf, as jy dit direct vertaal, om rondom te loop, om saam te loop. So, hier is Jesus, ons loop die hele tyd rondom Jesus, rondom, kry die prentjie, ons loop saam met hom, nee? Dis wat daai verbondenheid beteken. Dit gaan oor, dit beskryf in werklikheid die lewenswyse van die gelowige. Die verbondenheid is nie maar net een ding van ek is aan hom vas nie. Dit is meer as net aan hom vas. Dit beskryf die manier ook hoe ek lewe in hierdie verbondenheid. So dit gaan daar oor om saam met Christus te loop, te wandel met Christus. Dit is eindelijk so'n prachtige beeld om dit net te hoor. En nou hoor nou baie mooi, dis nie Christus wat saam met my wandel nie. Ek saam met hom. Daar is een baie groot klem verskil tussen die twee. Ons denk altyd, God moet volgens ons pype dans. Ek het een surprise vir ons allemaal wat so dink. En ongelukkig wil ek ook sê, Tannie, daar is baie geleenthede waar ons ook maar so dink. Dat God eindelijk ons gedienstig moet wees, ja. Terwijl ons eindelijk saam met hom moet wandel, nee. Kan ek dit gauw goeie sê, hier kom hier die prentjie skielik vir my op, van een as, een wiel met een as en al die speke. Die wiel kan nie draai, as die speke nie aan die as vast is nie. Dis waar. Dis die as, hy is die middelpunt, hy is die skulpunt. Ja, prachtige beeld, dankie daarvoor. Ja, nou, omdat ons Jesus Christus die Here ontvang het, dis ons identiteit. Nou, hoor mooi wat het ek hier gesê. Ek het gesê, omdat ons Christus, Jesus, die Here ontvang het. Ons het om nie ek wil het op 'n ander manier ook sê. Ons het nie Jesus aangeneem nie. Daar is weer een groot verskil. Christus is aan ons gegee. Dis aan ons gegee. En ek denk, dis 'n belangrike, en dit word ons identiteit. Christus word ons identiteit. En nou moet ou ook weer versigtig wees. Ek het in die week, het ek nou weer 'n klomp video's gekyk, van hierdie ouens, daar's 'n klomp valse profete en predikers wat sê, ons is eintlik God met 'n klein gee.
Want Christus leef dan in ons. En God het in die begin het hy geskape en hy het everything he created to its kind. En dan word daar gesê, ons is na die beeld van God geskape, so ons is also created to his kind, so ons is soos God. Julle hoor die nonsens wat hier uitkom, nee? En nou, as ons nou discipelskap doen en die goed, dan maak ons nog ander mense also to be of his kind. Nee, ons is klein gooitjies, klein Christusies, wat 'n absolute verdraaiing van die woord is. Dis nie wat hier so staan nie, dis nie wat hier bedoel word nie. Dit word gesê dat ons het Christus ontvang, hy word ons identiteit, nie ons sy identiteit nie. Ons wandel in hom, dis ons opdrag om dit te doen. En wat interessant is, wanneer daar gesê word ons wandel in hom, hierdie peripateo waarna ek net nou verwys het, rondom loop, nê, dan is dit 'n voortdurende aksie. Dis die wiel wat aanhou draai. Aanhou draai. Nê, hy hou nie op nie. So ons wandel die heeltyd in hom. Dit is ons opdrag. Ons draai die heeltyd in hom. Iemand het dit baie mooi in Engels gesê. Hy het gesê, Jesus Christ is Lord, and we have entered into his lordship. So wat Paulus hier beskryf is dat die oomblik toe Jesus Christus die Here geword het, het hy en ons aan hom verbind is, saam met hom begin wandel het, begin loop het, rondom hom geloop het, het ons onsself onderwerp aan sy heerskappy oor ons lewe. Dit is rof, as hy ou die konsekwensies kry. Ja. So, dit is die eerste belangrike ding waarna ek wil verwys, maar die teks gaan ook verder, uit vers 7, noem 4 kenmerke van gelowiges op, en dit is ongelooflike mooie beelde wat gebruik word hierso. Nou, wat vir my interessant is, weer een keer, die Afrikaans doen nie reg aan, dit is moeilik om die goed te vertaal, dat het precies dieselfde sê in die Grieks. Die 4 kenmerke word in die passiewe vorm van die werkwoord beskryf. So, dit beteken, daar is geen aksie van my kant af nie. Ek kan niks bydra hiertoe dat dit so is nie. Nee? Nou, wat is hierdie kenmerke? Hierdie kenmerke is dus aan my gegee, aan my toegedeel. Nee? En die eerste ene is die 2 metafore uit die Joodse traditie, die een van Christus, ons is in Christus gewortel. Dat is 'n baie sterk beeld uit die Joodse traditie, wat praat van die wortel, wat die boom anker, wat onsigbaar is, dit kan nie van buite af gesien word nie, maar dis boom behalwe die anker, dis die lewensaar van hierdie boom. Sonder hierdie wortel kan hierdie boom nie lewe nie. Hy gaan doodgaan. Hy gaan nie vrugte kan dra nie. Hy neem hierdie wortel, neem die voedingsstowwe op uit die grond om hom en vervoer dit deur tot by die verste blaartjie aan hierdie boom. So dis die prentjie wat ons moet kry, is dat ons is in Christus gewortel. Hy is die voedingsbron van ons lewe, hy is die vaste punt, ja, maar hy is ook die een wat hierdie boom, hierdie lewe, wat ek in Christus het, nou onderhou en laat groei. En dan sê hy, die tweede beeld is die ene van die fondasie, of fundament, ons is op hom gebou. Nou, 'n gebou met 'n slegte fondasie is 'n gebou wat val.
Jy kan ook nie 'n ander fondasie op 'n vorige fondasie gaan bou nie. Dit gaan nie werk nie, nê. Nou sê hy hierdie Christus is die fondasie. Dit hou die gebou, die geloofshuis in stand. So dis die tweede kenmerk van gelowiges. Die eerste ene is dat hulle gewortel is in Christus, gevoed word deur Christus. Die tweede ene is dat hy die hoeksteen, die fondament van ons lewe is wat uiteindelik help dat hierdie gebou, hierdie geloofsgebou nie wankel nie. En ek kan nie help om aan die drie varkies se storie te dink nie, nê. Sommige net so terloops, ek jong dominee daar in Bloemfontein, vertel ek by die gevangenis, ons het 'n erediens daar gehad elke Sondag. En ek vertel die storie van die drie varkies, maar daar sit 'n dogtertjie voor my. Sy sê, dominee, stop net. Jy vertel daai storie verkeerd. So, maar julle verstaan, die drie varkies, nê? Die huis moet op die regte grondslag wees. Dan gebruik hy nog twee woorde. Hy sê ons is bevestig in die geloof, nê? Dis asof dit nou die takke beginne word van hierdie boom, nê? En dan sê hy die laaste kenmerk is dat ons oorvloedig in ons dankbaarheid is. Die woord wat hy daar gebruik saam met dankbaar is 'n woord wat eintlik beteken om oor te loop. Dit is tot boevol die emmer. Daar kan nie nog 'n droesem bykom nie. Hy loop oor. So hoor die vier kenmerke. Hy sê Christene word gekenmerk aan die feit dat hulle gewortel is in Christus. Dat hulle gebou is op die fondament van Christus. Dat hulle bevestig is in die geloof. Dat hulle die geloof het dat hierdie Jesus die Here van hulle lewe is. En dit lei uiteindelik tot die vierde kenmerk. Hierdie oorvloedige dankbaarheid wat ons as gelowiges het. In vers 8 praat eintlik van twee paaie wat gekies kan word. As 'n mens mooi dink, en ek dink, daar is maar so 'n skildery van die twee paaie, nê, die breë pad en die smal pad en so aan. Nou die eerste ene is die pad wat 'n ou loop as jy met Christus wandel. Dit word beskryf in vers 9 tot 15. Die tweede weg is die pad van die dwaalleer. En dit word in vers 16 tot 23 beskryf. En wat hier volg is 'n klomp waarskuwings. Dit is asof Paulus vir die ouens wil sê, maar julle het nou mos gehoor wat het met julle gebeur in terme van julle verhouding met die Here Jesus, dat hy nou die koning van julle lewe is. Hy is die een wat oor julle lewe regeer. Julle het hierdie kenmerke, maar hierdie kenmerke word uiteindelik onsigbaar vir die wêreld wanneer jy die verkeerde paaie volg. Wanneer jy uiteindelik mislei word deur allerlei misleidende filosofieë en leerredenasies. Soos wat ek nou na ene verwys het dat ons klein goetjies is. Dit is strooi, amper sê ek 'n lelike woord. Jo, moet nou mooi dink. Twee, hy sê daar's ook 'n klomp valse voorskrifte wat tog 'n stukkie wysheid het, maar eintlik net 'n klomp religieuse gebruike is. Dit gaan nie keer dat jy uiteindelik nie ook weer sonde doen nie. So moenie hierdie dinge verander voorhou en dit eintlik tot 'n struikelblok vir hulle maak nie, nê. Dan as hy bietjie verder gaan in vers 8 gebruik hy ook eintlik 'n oorlogsbeeld. Dit is vir my baie interessant. Hierdie oorlogsbeeld is dat hy die Jode het hierdie of in daai tyd as 'n heerser 'n dorp oorgeneem het of hy die vyand verslaan, dat hy nou die klomp krygsgevangenes gevat
En dan het hy die groot generaal op strijdwa voorgerij en hulle het met die stad ingekom met hierdie klomp gevangenis, hierdie oorlogsgevangenis, geketting en geboei hierachter en hulle het een groot feest gemaakt van hierdie oorwinning wat bereik is. En dis die beeld wat Paulus hier gebruik. Hy sê, God het klaar die oorwinning bereik. Die oorlog is gewen. En kyk net, hier is die bewys daarvan, hy is bezig om in een triomftog deur die strate van die heelal te wals, wil ek amper sê, met die bose magte gebind en geketting. En dan gebruik hy, ek het dit ook net nou, weer die woordjie volheid, in Christus woon die volheid van God. Nou weer een keer, hier weer is het die woordjie wat tot oorlopens toe vol is. Dis tot heel bo toe vol. In Christus woon die volheid van God, die volledige, tot oorlopens toe vol, woon God in Christus. En dit is so, en het sal altyd so bly. Dit gaan nie verander nie. Ons kan daaraan vashou. Een interessante ene, wat hy gebruik is, hy gebruik die besnijdenis, as een ding. Nou, dit beteken, die beskrywing wat hier gebruik word, is om gestroop te word van een kledingstuk. So, ek trek nou hierdie jas uit en ek gooi hom op die grond neer. Nee, hy sê as het ware, soos wat een deel van jou afgesny word, so is die sonde van ons afgesny en is ons met Christus verenig. Ja. Dan in vers 13 gebruik hy weer een woord wat herinner aan een woord wat ons al voorheen ook gehad het. Maar die woord is paraptoma. Paraptoma. En ons vertaal dit in Afrikaans met sondes. Maar letterlik beteken dit om 'n valse stap te gee. Letterlik beteken dit to slip, om te gly. A deviation, a afwyking te hê, 'n valse tree te gee, gepoetjie te word of af te dwaal. Net om vir julle die volle rykdom van hierdie woord te gee. Want ons hoor sondes en dis 'n gelaaide woord in baie opsigte. Wat ek dink sondes is nie noodwendig wat ander dink sondes is nie, nee. Ek het nou die prentjie gedeel oor sondagse preek, julle het om nou gesien, en die thema is, mos dans jy in die kerk. Nou, dis die naam van die skildery, dis net toevallig, hou stuur iemand vir my 'n boodskap. Nee! Nee! Ek sê, ek het nou heeltemal die plot hier verloor. Wat is hierdie nee nou? En is iemand met wie ek baie goeie verhouding het. Sy sê, dit is sonde om in die kerk te dans. Jy sit stil met jou hande op jou skoot as jy in die kerk is en jy staan op en jy stigtelik en jy loop uit die kerk uit. En sy is baie ernstig. En ek toch, mens, waar val jy toch nou uit? Nou, ek gebruik dit nou as een voorbeeld om te sê, vir haar is dans in die kerk sonde. Nee, maar dit is nie noodwendig vir my sonde nie. Nee, nergens in die Bybel word het verbied nie. Nee, ek, trouwens, as jy ou net, of jy dit geniet, of jy dit geniet soos die dopper sê, nee, maar, die bui, tap, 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 en dan dans jy, ek ken dit, ek het ja,
maar die hele punt is, daar is een prachtige beeld in die Oud Testament. Oud David gaan haal die ark van die Here, nê, en hij brengt hem Jerusalem toe. Nou, wat doen hij? Hij dans voor die ark. Van vreugde. Van vreugde. Maar wacht niet zo klein bietjie. Ons is baie preets in Afrikaans. So ons het gaan wegvertaal wat daar eindelijk staan. Daar staan letterlijk David het kaal. Poedelnakend voor die ark uitgedans. Goed laf. David was liever voor kijk die beeldjie ook. Hij was niet net voor zijn eigen beeldjie baie mooi geweest. Daar was ander beeldjies wat ook mooi was. Maar jullie hoor wat ik probeer te zeggen. Ik maak nou een lang story, soms op een lichtelijke noot. Maar sonde het niet daarmee. Dit is om een valse. Dit is om jullie valse leer filosofie na te volgen in jouw leven. Een klomp ander goed bij te voegen bij die geloof. Als een manier om recht te leven. Dis waar oor hierdie sondes gaan. Nee. Daar is een duidelijke, en dit is baie belangrik, een duidelijke onderscheid tussen ons verlede en ons hede. Dit is vir my interessant. Die voorheen teenoor die nou of die tans. En die doop word hier gebruik as 'n beeld om ons te verseker daarvan dat dit wat voorheen is verby is en dit wat nou is waar is. En hy sê ons het saam met Christus is ons aan die kruis dood. Hy sê dit in Romeine nog mooier as hier. Hy sê dit baie meer expliciet in Romeine 5 en 6. Sê hy, ons het saam met Christus gesterf aan die kruis. Ons is saam met Christus in die dood begrawe. En ons is saam met Christus deur die gees van God uit die dood uit opgewek tot die nuwe lewe. Nou, ou kan... daar's ouens wat nou groot story maak, maar ek dink die prentjie van 'n volwasse doop hier help ons om iets hiervan 'n bietjie te verstaan. En nou propageer ek nie die groot doop nie, julle moet nou nie op hol gaan met my woorde nie. Ek probeer 'n prentjie vir jou skilder. Dat weet soos wat jy onder die water ingaan, simboliseer jy jou dood in die water, in die doop, saam met Christus, en word jy opgewek, kom jy uit die water uit, as 'n nuwe mens. Nee, dis die prentjie wat die ou moet kry, en ou moet weet, die meeste ouens in die Bybelse tyd was groot gedoop, nie omdat dit 'n voorskrif was nie, maar omdat dit die omstandighede was. Dit was eerste groot mense wat tot bekering gekom het. Daarna het kinders bygekom en is hulle klein gedoop en ons het baie voorbeelde daarvan ook uit die geskiedenis. So ek wil nie in daai debat beland nie, maar ek dink 'n ou moet net die prentjie in jou kop kry van wat gebeur eintlik. Jy weet, daar is mooi goed hier in hierdie ritueel van onder die water gaan en uit die water uitkom. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Die ou lewe is dood, die nuwe lewe het aangebreek. Afgewas, weggewas, skoon gewas. Ja, die skuldbrief is opgeskeer, nê? Nee, daai. Ja. Die ou mens is van ons afgesny, die besnydenis, nê? Nee, die ou mens is van ons afgesny. Hy is nie meer deel van ons lewe nie. Hy kan ook nie weer teruggroei nie. In Paulus se teologie is dit byna, nee, nie byna, is dit onmoontlik dat 'n Christen kan sonde doen. Mooi hoor. Want is klaar. Christus kan nie weer sterf nie. Dit het ek alles al gesê. Nou is ons klaar.
Die onsigbare deel van ons leven is die wortels en die voeding. Die sigbare deel is die takke en die vruchten wat ons dra. En ek dink met die beeld wil ek net afsluit. Dit het te doen met die... Is die wortels en die voeding wat daaruit voortkom en die fundament wat onder die grond nie sigbaar is nie. En die sigbare is die takke wat die bevestiging van die geloof is, wat ons leef van die geloof en die oorlopendste volheid van dankbaarheid in ons leven is die vruchte, die takke en die vruchte van ons leven. Ja, nou mens, waarom is nie juist die vrug uit dankbaarheid nie? Dankbaarheid is een vrug, ja. Ja, dis, ja, dis een vrug, dis, ja, maar juist omdat jy die vrug van die geest is, en dan volg die ander goed, ja. Dan kom die dinge ja, net eenvoudig. Ja, wil jy nie anders, er is nie dankbaar en lofprysing. Ja. Ja, en die dankbaarheid kom op verskillende maniere tot gestalte, en liefde vir jou naaste, en vreedsaamheid, en nederigheid, en ach, daar is een klomp goed wat hou daar kan by, langmoedigheid, en dies meer. Dis ons teks. Ja, is een mond vol, is prachtig, dankie. Wat sê ons vir die gemeente? Ons sê vir die gemeente, beklei in jou siels, geestelike toestand om die waarheid van Godse woord te ontmoet en dan uit te leef. Probeer maar elke dag een beter mens wees as gister. Ja. Vra God om jou een beter mens te maak as wat jy gister was. Ek wil sê, vra Heilige Geest om jou te lei. Vra elke dag Heilige Geest om jou te lei. Ek sluit aan by oom, ek kan probeer, maar ek gaan elke keer faal. Dis wat oom in die heel begin gesê het vanoggend, nee. Ja. Ek wil weer daar klip aan gooi en vier vlam klip aan gooi om te sê, hou op om te sê ja, maar dan gaan ek dit nie maak nie. Jy weet, dit is my verkeerd. Jy moet werkelijk, dit is hoekom ons so net saam met God leef as Christene. Jy moet nie vir hom leef, jy moet saam met hom leef. So jy moet nie net elke keer sê ja, maar ek weet, ek gaan dit nou nie maak nie, maar jy weet daarom, jylle bewusheid van bestaan, moet grond is aan God se wil met elke dank. Maar dit moet met nederigheid gepaard gaan. Ja, absoluut. Want uiteindelik is ek maar net 'n feilbare mens. En dit moet 'n ou ook besef. Ou kan ook hoogmoedig word in jou geloof, nê? En dis net so gevaarlik as om verskonend te wees oor jou geloof. Daar is 'n goeie balans in dit alles, hoor. Ok, voor ons afsluit, kan ek wel 10 klippe in die bos gooi. Oei, jylle is vol klippe gooi vandag. Is dit nou oor die staking wat jylle soveel klippe gooi vandag? Ja, dat is vandag rimpelings veroorzaak. Hoes, wie kom jy daar? Nee, ek het baie lang al een ding gelees oor, een mens kan God vergeet. Jy gaan kerk toe, jy gaan bybelstudie toe, jy doen dit, jy doen dat, jy doen dat, en jy vergeet een ding. Jy is so bezig met die dinge van die Here, dat jy die Here vergeet. Ja, dat jy nie by die Here van die dinge uitkom. Ja, en dit moet ons voor so versigtig wees. Ja, maak daar teen. Die mense sien jy is goed, die mense sien jou in die kerk, die mense sien jou daar. Ja. Dit allemaal, dit gaan met jou eie ek. Jy vergeet waarover die hele ding waarlik een voorbeeld vir die ander mens. Mens kan te veel doen en ek weet nie, jy kan kijk, jy raak nie so bezig. Ja, jy raak nie so bezig met die dinge van die Here, dat jy vergeet die Here van die dinge. Ek dink Jan de Wet het een liedje gesing daar oor. Ja, daar was mos hy ou ook in die 80er jare, 90er jare. Hy was 'n makelaar gewees wat toe ons tot bekering gekom het. Hy het altyd gepraat van Christenskap, word eers gesien daar waar die tekkie die teer tref. Nee, ek kan nou nie sy naam onthou nie. Maar hy het hier dieselfde ding gehad wat Tannie ook sê. Ja. Jo, ek het nou nie begin nie, nou kan ek my afsluit. Weet het vir my wat inner in die lewe is? Daar die tyd het God gekom en hy moes om bekendstel aan hierdie wereld van hom. En hy het sy seun gestuur om hom te red. Maar as hy vandag na hierdie wereld kyk nou, dan is hy baie erger as wat het daai tyd was.
sonde is hier in oorvloed, man. Ons sit hier in een land, jy kan hier by jou deur uit, man. Vanmorgen het Marina my gewaarskie, dat ek toch my oor met oop op en haar, ons straat is een boy waar haar rondloop en hy het TV is uit een ander huis uit gesteel en die goed. Putin gaan en hy gaan vat hy Oekraïne en hy skiet kindertjies dood om wat te bereik. Wat Esther wil sê in die einde van alles, ek voel net so, dat is net my gevoel. God is nie meer ver. Wat het ons laatste dag hier sal op, so sal nou beleef. Want hy sal het net dit tot op sy goddelike manier en dan sal hy sê, nou ver. Maar ek dink ook ons moet voorzichtig wees om te dink, het is erger vandag as daai tyd lang. Want as 'n ou bietjie die geskiedenis gaan lees van hoe die Romeinse soldate gemaak het, hoe hulle gelewe het, die tempelprostituie en die, ek bedoel, dit is dieselfde type wêreld as wat, dit is net ander mense. Mag is net so misbruik soos wat het vandag misbruik word. Oorloë is daar net soos daar daai tyd was. Maar wat oom sê wat waar is, is dat ons moet weet dat die koms van die Here naby is. En ek wil, dit is die een ding wat hierdie Christene mee geleef het in hulle hart. Hulle het geglo dat Christus binnekort gaan terugkom. Ek dink ons het nou 2000 jaar later, het ons nou by 'n punt gekom waar ons gesê het, hy het nou nie gekom al nie, so hy gaan seker dalk nooit meer kom nie, nee. En nou kan ons man leef net as ons wil, maar die goed van die wêreld, die goed wat in die wêreld aan die gebeur is en aangaan, moet vir ons altyd herinnering bly dat die Here naby is en dat hy gaan kom en dat hy dit gaan verander. Halleluja. Ja. Amen.